kan nie is dood van kry waar stoot. Leer ons van kleins af vir ons kinders, as hulle sê, kan nie. Ons niks meer frustrerend as 'n 10-jarige wat sê, kan nie my skoene vasmaak nie. Ek kan nie my eie pap in sy bak gooi nie. Ek kan nie my eie tande borsel nie. Daar's niks so frustrerend soos dit nie, want iewers moet jy mos nou leer hoe. En dan gaan ons 'n bietjie erger, nê? Dan kry jy hierdie wêreld waar ons kan. Ek kan. Ja. Geef my daai gewig, wys ek jou kan. Ek kan. En so dink ons ons kan die wêreld oor aan sit. Jy weet? En ek wil dit self doen. Ek wil self eet. En ek wil self loop en ek wil self kar bestuur. En my hele lewe is gerad om my te leer om onafhanklik te word en myself te help. Ek wil ook sterk wees en ek wil ook mooi wees en ek wil ook oulik wees en die lewe moet net, ek wil ook lekker wees. Want ek kan. En ons hele wêreld is so gerad. Kan nie is dood van kry was dood en ek kan die wêreld oor aan sit. Ek het 'n vraag vir jou. Wat as jy nie kan nie? Wat as jy nie kan nie? Dis nogal 'n groot las wat jy op iemand se skouers lê om vir altyd vir almal te vertel jy kan. Wat as jy voel jy kan nie? Hannes, ek kan, ek kan jou wys ek kan. Ek het al. Hoe lank het dit gehou? En hoe lank gaan dit nog hou? Wat as jy nie kan nie? Wat dan? Wat gaan dan gebeur? En vanoggend moet jy die waarheid deel. Jy mag dalk nie daarvan hou nie. Maar die waarheid is jy kan nie. Jy kan eintlik nie. Ja, daar's 'n sekere hoeveelheid beheer wat jy in jou hande het. Maar die beheer wat jy dink jy het, as jy vir jouself vertel jy kan, jy het dit nie. Jy het dit nog nooit gehad nie. Nou, hoe moet ons dan die lewe leef? Daar is 'n manier. Hoe moet ons hierdie lewe aanpak? Daar is 'n manier. En dis die een waaroor ek vanoggend wil gesels. So spits jou ore. Ons is in 'n reeks wat ek getitel het Ooggetuie en ons is vandag by die heel laaste ene. En hierdie was definitief my gunsteling een gewees, want jy weet as jy aan die einde van 'n fliek kom, dan wys dit die hele tyd vir jou die terugflitse of nie aan die einde van 'n fliek nie, meer hierdie ou is besig om dood te gaan. En so terwyl hy besig is om dood te gaan, en flits sy hele lewe voor sy oë verby. Johannes 21 is presies dit. Dis al die beste tonele saam met Jesus wat so verby flits. As jy saam met my deur die boek van Johannes gewerk het, ek het vir julle tydens hierdie reeks gewerk gevra, lees saam met hierdie boek van Johannes, want dit is, maar lees dit so 'n storieboek. Dit is nie vreeslik ingewikkeld, jy hoef alles te verstaan wat jy lees nie. As jy dit nie gedoen het nie, dan gaan dit dalk vir jou moeiliker wees om vanoggend die prentjies te sien wat ek sien, maar ek het dit so geniet om hierdie boek te, om hierdie laaste hoofstuk in Johannes te lees, dat jy al hierdie prentjies sien en dit kom so by mekaar. So dit is so mooi. Johannes was 'n ooggetuie in die lewe van Jesus, hy het saam met Jesus geleef, elke dag van sy lewe, hy het alles gesien wat Jesus gedoen het, en hy sê, en hy praat, hy het aan die einde van sy lewe gekom op 'n hoë ouderdom, en hy praat van 7 tekens wat Jesus gedoen het, wat dui na God en wie God is. En hy was nie net geïnteresseerd om ons te vertel wat het Jesus gedoen nie, hy wil ook vir ons vertel hoekom het Jesus dit gedoen en wat die effek daarvan in ons lewe is. En hy het in Johannes 21 die laaste teken vir ons verduidelik. En wat dit beteken en hoe dit werk. En hy praat spesifiek van hierdie ding van ons wat dink ons kan. Ons wat onafhanklik kan funksioneer. Ons koop in op die leen dat ons dink ons kan onafhanklik funksioneer. Maar ons is nog nooit geskape om onafhanklik te funksioneer nie. Geen mens op aarde is veronderstel om onafhanklik te funksioneer nie. En net die foute wat jy maak is 'n bewys daarvan. Net die feit dat jy nie perfek is nie is 'n bewys daarvan dat jy nie onafhanklik kan funksioneer nie en ook nie veronderstel is om dit te doen nie. So in sy boek praat hy oor hierdie 7 tekens en hy is een van die ouens wat vir jou sal sê ek het nie begin om Jesus te volg omdat hy gesê het ek moet hom glo nie. Ek het nie Jesus begin volg omdat ek net in hom geglo het nie. Die kerk leer hom ons vandag, jy moet net glo in Jesus dan is jy okay. Hy sal vir jou sê ek het in Jesus begin glo as gevolg van wat ek gesien het, wat ek gevoel het, wat ek gehoor het, alles wat ek beleef het. My geloof het gekom, Jesus het my kom oortuig. Jesus het in my lewe ingekom en die goed wat ek by hom beleef het, het my toe oortuig, dis hoekom ek hom nodig het. En toe het ek besluit om al my vertroue in hom te sit. Nou as jy die reeks nie bygewoon het nie, daar's eintlik 7 preke voor hierdie een wat vandag die 7de een is. Paasfees was eintlik ook een.
sal nou vir julle sê hoekom was hy eintlik een. En ons het gesien dat daar 'n verskil tussen glo in Jesus en vertrou Jesus. Jy kan glo God bestaan, jy kan glo Jesus was op die aarde, maar as jy hom vertrou, beteken dit jy doen wat hy sê. Daar's 'n groot verskil tussen glo en vertrou. In elk geval, vandag praat ons oor die laaste teken, die sewende teken, is Jesus verskyn aan sy disippels. Jy mag dalk dink, maar wat van Jesus wat uit die doodheid opgestaan het, want daai is mos 'n teken. Jesus het dit geprofeteer, hy het gesê dit gaan gebeur, en hy het presies gesê hoe dit gaan gebeur, en toe gebeur dit, presies soos hy gesê het. Hy was nie besig om sy disippels 'n les te leer toe hy uit die doodheid opgestaan het nie. Die tekens waarvan Johannes praat, is elke teken wat hy gedoen het, was daar iets in vir ons om te leer. En die laaste een wat hy gedoen het in Johannes 21 is die sewende teken. Dit is bonatuurlik dat Jesus uit die doodheid opgestaan het. En as jy spesifiek wil weet wat het daar gebeur en wat die merkwaardigheid daarvan was, het jy nodig om Paasfees se boodskap te gaan luister. Ek het hom nie getitel Ooggetuie nie, maar hy is preek nommer 2 in die reeks Ooggetuie op YouTube. So as jy daarna wil gaan luister. In elk geval, ons het laas week afgesluit by Johannes 11 en vandag is ons in Johannes 21. 10 boeke later. En daar het baie gebeur in die tussentyd. Hy het laas week vir Lazarus uit die doodheid opgewek. En daarna het hy dadelik vir sy disippels begin vertel, wat gaan nou gebeur? Hy het hulle eintlik voorberei vir die feit dat hulle hom nou gaan kruisig. En hy vertel toe vir hulle, ek is die lig vir die wêreld, ek is die brood van die lewe. En kom ek vertel vir julle spesifiek, Petrus, jy gaan my verloon. Mense gaan sê, jy is 'n volgeling van my, dan gaan jy vir hulle sê, ja. En hy sê, Jesus, ek sal dit nooit doen nie. Hy het gesê, voor die son môreoggend opkom, gaan jy dit 3 keer doen. Gaan jy my verloon. En Petrus doen dit presies so. Hy sê, ek ontken, ek ken eers vir Jesus. Hy het dit so gedoen. En Caiaphas, die hoofpriester, het toe dit reg gekry om vir Jesus te laat arresteer, en Jesus is hier voor Pilatus, en Pilatus probeer nou uitvind, is Jesus skuldig? En hy vind geen skuld in Jesus nie, en hy is terug na die Jode toe, vertel vir hulle, luister, ek sien nie dat jy onskuldig is nie, maar die Jode sê, ons gaan in opstand kom. Ons gaan 'n oproer veroorsaak. Ons soek hy ou dood. En Pilatus is bang vir al die negatiewe publisiteit, en hy besluit toe, okay, kom ons laat gaan Jesus, en ons laat hom martel en slaan hom in 'n kruis vas. En hy maak toe 'n bordjie waarop staan die koning van die Jode. En al die Jode is vies daaroor, as jy die storie gelees het. Jy kan nie daar skryf hy is die koning van die Jode nie. Jy kan daar skryf hy het gesê hy is die koning van die Jode. En Pilatus sê die man wat ek gesê het, ek gesê. Nou al die Jode het geglo dat die verlosser wat God aarde toe gaan stuur, gaan hulle koning wees. En hy gaan 'n fisiese paleis hê en hy gaan die Romeine uitwis. Hoe ironies is dit dat daai idee vasgespijker word aan 'n kruis. Koning van die Jode. Dat die mense idee was nie God se idee gewees nie. En hier staan Jesus uit die doodheid op, paar dae later, Maria kom op die graf af, sy hardloop na Johannes en Petrus toe eerste, sy vertel vir hulle, hy sien met Daniel het sy lijk gesteel, Johannes en Petrus hardloop, hulle sien is die waarheid, hulle is die aand daar by mekaar en hier verskyn Jesus vir die eerste keer aan hulle, en daar is 'n paar disippels daar, Thomas is onder andere nie daar nie, en hulle sê na die tyd vir Thomas, luister, Jesus is regtig lewendig, en Thomas sê, ek glo dit nie, nie voor ek fisies my hande in sy wonde gedruk het nie, nie voor ek my vinger in sy sy kan druk, waar hulle die spies ingedruk het nie, en Jesus verskyn toe 2de keer aan hulle, en hy sê, kom Thomas, druk jou hande in my wonde, dit is ek, en hy sê, oké, Here, nou glo ek, en Jesus sê, geseend is die ouens wat nie sien, voel, hoor, soos julle dit nou doen nie, en nog steeds glo. In daai oomblik toe praat Jesus met my en jou. Geseend is jy, as jy in my glo en jou vertroue in my sit, al het jy my nie gesien nie. En uiteindelik, kom ons by die 3de keer, waar Jesus toe nou aan sy disippels verskyn. Nou, as ons in Matteus 26 gaan lees, ons sien, Jesus het al sy disippels op Galilea toe gestuur, en vir hulle gesê, gaan wag daar vir my. En soos hulle op almal soen toe, en ek dink hulle het nou al moeg geraak om te wag vir Jesus, want ons weet nie hoe lank het Jesus gevat voor hy uitgekom het, en daar is nie 'n spesifieke tydlyn nie. En hier, al die disippels is saam by die see waar hulle gereeld by mekaar was. En daarna het Jesus weer aan sy disippels verskyn by die see van Tiberius. Dis waar ons storie vandag wegspring. Dit het so gebeur. Simon, Petrus en Thomas, wat ook Didimus genoem is, Nathanael in Kana Galilea, die seuns van Zebedeus en nog 2 ander disippels was daar saam. So daar was 7 van Jesus se disippels by die see. Simon Petrus sê toe vir hulle, nou Jesus is nog nie daar nie.
Simon Petrus sê toe vir hulle, ek gaan visvang. En hulle sê toe, ons gaan saam met jou. Nou hier is nie die type visvang van, soos nou sonnagmiddag na kerk, dis nou 3 uur, kom ons gaan vang bykie vis nie. Kom ons gaan ontspan bykie nie. Hierdie was meer die ding van, ouwens, ons is vissermanne, ons het 3 jaar achter hierdie Jesus ou karakter aangeloop, en hy is toe nou dood, en nou is hy die doodheid opgewek, niemand wil ons glo nie, hy het ons nou hierna toe gestuur, en ons weet nie eens waar is hy nie. Ons doen eintlik nou niks met ons tyd nie. Wat gaan ons doen vir die rest van ons lewe? Waarom is ons op pad? Waarmee is ek besig met my lewe? Ek dink ek kan myself weer bestuur. Ek kan weer my lewe begin opvat en begin leef soos ek geleef het voor ek Jesus ontmoet het. Ek dink ek kan. Ek gaan visvang. Daar was net te veel onsekerheid in die lig en niemand het 'n klou gehad wat gaan gebeur nie. En hulle sê, ons gaan saam. 7 disippels, almal in 1 boot. Hulle het gegaan en die skuit geklim, maar daardie nag het hulle niks gevang nie. Dit is hoe ons weet, hierdie was nie sommer net 'n ontspannende vislyn nat maar kom ons kuier net lekker nie. Hulle het weer gegaan soos wat hulle oorspronklik gedoen het voor hulle Jesus die eerste keer ontmoet het. En reg die nag met 'n vissersboot en net te gaan visvang, om 'n lewe vir hulself te maak, want ons kan. Reg die nag, niks gevang nie, want ons kan functioneer. Ons het nie die Here nodig nie. Toe dit al lig was, het Jesus daar op die strand gestaan. Ek denk by myself, hy het nie die hele tyd daar op die strand gestaan, gedink, waarmee is julle manne besig? Ek bedoel, Petrus, ek het jou gaan haal en vir jou gesê, ek gaan vir jou 'n visserman van mense maak en jy is in die water met 'n net die hele nag lank. Jesus moes die hele tyd daar gestaan het, maar die disippels het nie geweet dat dit hy is nie. Hulle is toe nog te ver van die kant af, hulle kon hom nie herken nie. Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Ja, Jesus, Die slegste vraag wat jy 'n visserman kan vra as hy niks gevang het nie. En, het jy iets gevang? Ek bedoel, Jesus moet hier baie, ek dink hy is komies hierso. Nee, antwoord hulle hom. So hulle het nie 'n klou wie staan daar nie. Hy skree op hulle daar ver op die water. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skuit uit. Ja, hierdie klink verskriklik bekend. As jy die begin van Johannes gelees het, dis precies hoe Jesus vir Johannes geroep het as sy disipel. Jesus het, ek sien hier die prentjie waar Jesus gestaan het en hy het vir die skare gepreek en Johannes was hier agter in sy boot agter Jesus en toe hy klaar gepreek het, hy het uiteindelik besig om te preek, klim hy sommer in Petrus se boot en preek van die boot af en uiteindelik toe hy klaar gepreek het, sê vir Petrus, kom ons gaan vang vis en hy is in die water in en Petrus is baie ontsteld met Jesus, want hy die hele nag probeer visvang en hy kon niks vang nie, en hier sê Jesus, hy moet weer uitgaan, en hy het nou net sy nette skoon gemaak, en Jesus sê, gooi jou nette daar in, en hier vang hy jou verskrikkelike groot, machtige klomp vis. Soveel so die bote wil sink, en toe hulle by die kant kom, toe sê Jesus van volg my. Hierdie klink precies die selle. Gooi die net aan die rechterkant van die skuit uit, dan sal jy iets kry. Kree hierdie vreemde man daar van die kant af hulle. Hulle het die net toe daar uitgegooi, en vanweer die groot klomp vis, kon hulle hom nie intrek nie. Hulle kon nie die net weer terugkry in die boot in nie. Nou hierdie is 'n teken, ouens. Wat is die kans dat jy in 'n vissersboot aan die linkerkant 'n net uitgooi en nie een vis vang nie en aan die regterkant 2,5 meter max aan die ander kant 'n net ingooi en te veel vis vang? Ja, Jesus was die fish whisperer. Hy kon met vis praat. Julle net vol vis. Dis 'n teken. En kyk toe, Johannes het, as jy die boek saam met my Johannes deurgewerk het, het die hele tyd van homself gepraat as die disipel wie Jesus lief het. Die disipel vir wie Jesus baie lief was, dis nie Johannes homself, hy skryf van homself. Weet jy dat as jy die disipel volgeling van Jesus is, kan jy dit ook maar sê? Die disipel vir wie Jesus baie lief is. Want hy is lief vir elke een van mense wat hom volg. Die disipel vir wie Jesus baie lief was, sê toe vir Petrus, dis die Here. Natuurlik is die Here. Deja vu, chom. Ek het hierdie al gesien. Dis Jesus wat met ons praat.
Is hier nie bekend nie? Dit is soos, jou leven flits weer voor jou oor voorbij. Hier kom Jesus in die einde van die pad. Hulle is, ek bedoel, jy kan net die prentjies sien. Ek onthou het ons in die skuit gestaan. Ek onthou het ons die nette ingegooi. Al die vis, het moet hy wees. Toe Simon Petrus hoor dat die Here is, het hy sy hemp aangetrek, want sy boelui was kaal, en in die water gespring. Ek bedoel, kan nie vir Jesus sonder hemp sien nie. He? As Jesus moet opdaag, ek swem so lang kant toe, ouwens, bring julle die boot. Ek is opgewonde, hier het my so laat dink in my Jack Russell, as ek by die huis aankom. Ek krys een stert op my swaan, hy is so opgewonde om my te sien. Hulle was nie ver van die land af nie. Net omtrent 100 tree. 100 tree is omtrent so 80 meter. So, hy swem so met 80 meter na Jesus. Die ander disciples het met die skuitjie gekom en net die visse gesleep. So, hulle ry en die visse bly maar in die water lewendig. Hulle sleep net die net saam. Toe hulle in die land kom, sien hulle 'n vuur brand en 'n stuk vis daarop lê. Daar was brood ook. Weer eens 'n herinnering aan die verlede. Weer eens, ek is die lig vir die wêreld. Hier is 'n vuur wat brand. En een stuk vis is Johannes 6:27. Julle moet nie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir voedsel wat nie vergaan nie en die ewige lewe kan gee. Ek het daai spesifieke boodskap met julle gepraat, dat Jesus is die een wat my altyd kan bevredig, net hy. Hier lê 'n stuk vis op die vuur. Daar was brood, hy is die brood van die lewe. Al hierdie prentjies wat hierdie disciples in hulle kop moes gesien het op daai stadium. Jesus sê toe vir hulle, bring van die vis wat julle nou net gevang het. Simon Petrus het toe in die skuit geklim en die net op die land getrek. Ja, ek weet nie of hy dit alleen gedoen het, maar die Here het seker van bonatuurlike krag gegee. En kyk hoe interessant is dit. Hoeveel details het Johannes hierin? Hy sê dit was vol groot visse, 153. En alhoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Hoekom gee hy vir ons daai stukkie detail? Want die eerste keer toe hulle vis gevang het, het die net begin skeur en die bote wou sink. Johannes sê, ons het geleer hoe dit werk, dat Jesus is die een wat vir ons gee wat ons nodig het, en hy sorg er dan reg uitwerk. Die net het nie geskeur nie. Toe sê Jesus vir hulle, kom eet, want hy is die een wat werklik my en jou op tyd kan bevredig. Nie een van die disciples het so ver gekom om vir hom te vra, wie is u nie? Hulle het geweet dat dit die Here is. Weet jy dat dit is die heel belangrikste vraag wat jy in jou lewe vir jouself kan antwoord? Dat jy skuld dit vir jouself ten minste om hierdie vraag vir jouself te antwoord, konstant elke dag. Wie is die Here? Wie is God? Wie is hy vir my? Hulle het geweet wie hy is. Op hierdie stadium het hulle nie meer nodig gehad om te vra wie hy is nie. Hulle het geweet dat hy die Here is. Dat hy die een is wat hulle lei, dat hy die een is wat hulle op tyd bevredig, dat hy die een is wat hulle versorg en hulle kyk. Hulle het geweet van wie hulle afhanklik is, met ander woorde. Hulle het die hele nag vis gevang en niks gekry nie. Want hulle het dit nie gedoen op sy opdrag nie. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle en net so ook die vis. Weer eens, terugflits na vrede. Onthou jy hierdie? Ons het hieroor gepraat. Die laaste keer wat Jesus een stuk vis en brood in my hand gedruk het, het al 5000 mans voor my gesit. En hy het gesê, deel uit. Hier kom Jesus en hy gee weer vir elkeen een stuk vis en een stuk brood. Deel, eet, neem. Asof hy sê, jy weet wie jou op tyd in hierdie lewe kan bevredig. Jy kan nie, net ek kan. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, tel asseblief alles op wat oorgebly het, moenie laat enigiets verlore gaan nie, en hy het 12 mandjies vol kos opgetel. Dis nie waar nie, maar ek sien julle almal weet dit. Jy moet asseblief jou Bybel lees. Dis die gedagte wat ek kry. Maar dis nie wat gebeur het in daai oomblik nie. Want dis wat die vorige keer gebeur het, nadat Jesus vir hulle vis en brood gegee het. Wat regtig gebeur het is, toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, seun van Johannes, het jy my baie lief? Meer as hulle hier. Nou, die manier hoe Jesus hierdie vra, is, het jy my
is die agape liefde van God. Het jy my agape lief? Nou, agape liefde beteken, het jy my goddelik lief? Nou, die enigste persoon, die enigste goddelike liefde wat ons ken, is Jesus' liefde voor ons. Hy het my gekies terwijl ik nog gesondaar was. Hy het in een kruis gesterf terwijl hy weet hoe imperfect ik is en hoeveel ik gaan droog maak. Hy het my gekies ten spuite van my foute. Dis agape lief. Dis een bonatuurlike liefde. Dis een liefde wat ons nie verstaan nie. Ons hou van voorwaardelike liefde, want ons verstaan dit. As jy my lief het, kan ek jou lief hê. Mens noem dit filio liefde, vriendskaplike liefde. Dis een wederzijdse respect wat ons vir mekaar het, een wederzijdse achting wat ons vir mekaar het. Vriendskaplike liefde. Maar agape liefde, ek het jou lief, maak jy saak wat jy aan my doen, of wanneer jy wat doen nie, ek het jou net lief. En Jesus vraag vir Simon Petrus, het jy my agape lief, het jy my goddelik lief? Meer is allemaal hier. Ja, Here, antwoord hy om. U weet dat ek u filio lief het. Nie agape lief het nie, filio. Met ander woorde, ek het vir u dieselfde liefde as wat u vir my het. Hoekom sê hy nie uit God goddelik lief nie? Hoekom sê hy nie uit Jesus agape lief nie? Want die eerste keer toe hy dit gedoen het, het dit gesnevel. Het het om laat sit met een rooi gezicht. Hy het gesê, Jesus, ek gaan saam met jou kruis toe. As hulle jou ontvoer, ontvoer hulle my. Ek is hier binnen en maak jy saak wat gebeur nie, ek is langs hier. En die eerste geleentheid wat hy kon kry, by een vuur, waar hy staan homself en warm maak, hy sê, jy is die disipel van Jesus, toe sê hy, nee, ek is nie, ek ken hom nie, nog nooit gesien nie. Drie keer langs die vuur het hy gesê, ek het nie, het loe wie hy is nie. Want Johannes het geleer, ach, Petrus het geleer, dat ek nie bymagtig, dat ek nie dit reg kry om vir Jesus lief te wees, soos wat hy dit verdien nie. So wat ek kan gee is vir jou liefde, en daad ek my hele hart en siel gee ek vir jy, Here, as ek bereid om vir jy te gee. Hy sê toe vir hom, laat my lammers wei. Ander woorde, Jesus sê toe vir hom, ek het vir jou gesê, gaan jou visser van mense maak, sorg nou dat jy dit doen. Hou op met die idees van, ek moet weer gaan visvang. Ek het jou gesê wat om te doen. Doen dit. Jesus vraag my tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? En hy vraag weer vir hom, het jy my agape lief? Ja, Here, antwoord hy hom, jy weet dat ek jy lief het, jy weet dat ek jy filio lief het, sê hy weer vir die tweede keer. En hy sê toe vir hom, pas my skape op. Doen wat ek vir jou gesê het om te doen. Jesus vra hom 'n derde keer, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? En hierdie keer vra Jesus vir hom, het jy my filio lief? Nie agape lief nie. Petrus het bedroef geword, omdat Jesus hom die derde keer gevra het. Het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles. U weet dat ek u filio lief het, dat ek u lief het. En ek wil net vir 'n oomblik hier so stil staan. Drie keer het Petrus langs die vuur gestaan, terwyl hulle Jesus geslaan het en gemartel het. En hulle vir Petrus gesê, jy ken vir Jesus. En Petrus het gesê, nee, ek doe nie. En hier so sit hy langs die vuur in die oggend saam met Jesus. En drie keer vra Jesus om langs die vuur, het jy my lief? Daar is niks anders waarin Petrus in hierdie oomblik kon dink, was daai drie keer wat hy gesê het, ek ken hom nie. Dis al prentjie wat in sy kop was. En toe Jesus die derde keer vra, toe weet hy, Jesus vra hierdie vraag vir my, juist omdat ek drie keer gesê het, ek ken hom nie. En ek wil niks met hom te doen nie. En in daai oomblik het hy bewus geraak van sy tekortkominge. In daai oomblik het hy bewus geraak van sy gebrokenheid, en die feit dat hy nie gedoen het wat hy gesê het, hy gaan doen nie. Dat hy Jesus verraai het. Dat hy 'n mislukking was. En weet julle wat is Jesus besig om te doen? Jesus is besig om hom te herstel. Jesus is besig om hom te sê, al wat jy nodig het om te doen is, verklaar dat jy my lief het, dat jy my nodig het. Raak bewus van die feit dat jy my nodig het. Petrus het gedink, Jesus gaan hom nodig hê.
Dis hoekom hy 'n swaard uitgepluk het en 'n man se oor afgekap het, want hy wou Jesus verdedig. Jesus het hom gesê, "Bær jou swaard. Jy het my nodig." Jesus herstel vir Petrus in hierdie oomblik. Het jy my lief? Here, U weet dat ek U lief het, U ken my hart. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. Nou doen dan wat ek vir jou gesê het. Dit verseker ek jou. Toe jy jonger was, het jy self jou klere vastgemaak en gegaan waar jy wil. Maar wanneer jy oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vastmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie. Daai eenvoudige taal vertaal, is toe jy jonger was, het jy ingekoop op die leen van ek kan, en ek kan alles wat ek wil, wanneer ek wil, soos ek wil, met wie ek wil. Maar nou volg jy my. Nou gaan jy ouer word, en jy gaan achterkom, dit kos 'n prys om my te volg. En jy gaan op plekke kom, waar jy nooit self gedink het, jy sou wou gaan nie, of wou wees nie. Maar dis waar ek jou gebring het. Dis wat ek vir jou bestem het. Ek het 'n agenda vir jou. Wat dit spesifiek in Petrus' geval beteken het, Jesus het eindelijk hierklaar vir hom vertel, ek weet tot hoe eindig jou lewe. En Petrus' lewe het baie wreed geëindig. Hulle het hom geboei en hulle het hom ondersteboe gekruisig vir sy geloof. Maar jy gaan doen wat ek vir jou beplan het om te doen. Jy gaan doen waarvoor ek jou op hierdie aarde gesit het om te doen. En daar was 'n tyd wat jy gedink het, jy kan. Maar uiteindelik sal jy leer dat die enigste lewe wat jy kan leef, wat die moeite werd is, is die een wat jy vir my leef. En daarna sê Jesus vir hom, volg my. Volg my. Doen wat ek vir jou sê om te doen elke dag van jou lewe. Oral waar jy gaan. Hanteer jou geld, jou verhoudings, jou werk, jou gawes, jou talente, jou energie, spandeer dit soos ek het vir jou sê. Ek glo ons almal sit hier vanoggend, want meeste van ons volg Jesus. Ons het besluit om te doen wat Jesus vir ons gesê het om te doen. Ek volg Jesus. En soms gee die Here vir my werk, en hy praat met my, en hy sê vir my, ek moet hierdie en hierdie en hierdie en hierdie doen, en dan voel dit vir my soos 'n groot taak. Dan sê ek, Jesus, maar moet ek hierdie alleen doen? En ek kry nooit altyd antwoorde nie. Soms kyk ek rond en dink ek, hoekom moet ek so al hierdie goeders doen? Wat van daai ou en daai ou en daai ou? Hoekom doen hulle nie ook iets nie? Hoekom is dit net ek? Toe Petrus omdraai, hy besig om Jesus te volg, nee? Kom ons neem nou aan. Ek neem aan, Jesus het begin loop. Petrus loop nou agter hom aan. Toe Petrus omdraai, sien hy die disipel volg vir wie Jesus baie lief was. Met ander woorde, toe hy omdraai, toe sien hy, o, okay, is nie net ek wat Jesus volg nie, Johannes is ook besig om Jesus te volg. Toe vra Petrus vir Jesus, Here, wat van hom? Wat van Johannes? Ek bedoel, toe hulle gearresteer het daar in die tuin, het hy ook weggehardloop. Moet hy nie ook bietjie geroskam word nie? Kort hy nie ook so bietjie van 'n... Is hy nie ook al bietjie gewonder, Here? Van hierdie bietjie daai ou uitsorteer daar nie, en daai ou daar so uitsorteer nie. Jesus antwoord hom, as ek wil hê dat hy in die lewe moet bly, totdat ek weer kom, is dit nie jou saak nie. Volg jy my. Ander woord, Jesus sê vir jou in eenvoudig taal, hou op rondkyk. Ek het hierdie van kleins af geleer. My pa het vir ons gesê, ons moet blare hark, ons moet skorrelgoed was, en al wat ek aan kan dink, is my boetie, wat nou al 1/2 uur bad, en ek droog nou nog af. Ek tel alleen blare op. Dit gebeur in die kerk ook. Dit gebeur met ons allemaal. Ons begin rondkyk. Jy begin jouself vergelyk met die mense om jou. Jesus sê, dit het niks met jou uit te waai nie. Fokus op wat jy veronderstel is om te doen. Fokus op jouself. Wat moet ons hoor, Johannes? Jy is geskape vir 'n agenda. Petrus het al die manne saam met hom in die boot reg deur die nag. Ons gaan visvang. Ek maak nou my eie planne vir my lewe, want ek voel net die Here kom nie vir my deur nie. God het jou geskape en hy het 'n agenda met jou lewe. En glo my, jy sal nie meer vervulling in hierdie lewe beleef as om te doen waarvoor hy jou geskaap het nie. Jy is op jou gelukkigste as jy doen waarvoor God jou geskaap het.
Om vrij te wees is niet om te doen wat jij wil, wanneer je wil, waar je wil, met wie je wil nie. Om vrij te wees is om totaal en al oorgegee te wees aan die wil van die Here vir jou leven. Dis wat vrijheid betekent. Nummer 2, wat ons moet hoor is, sy genade herstel. Ek kan verstaan dat Petrus onzeker was oor sy bestaan en hoe kom hy hier was, en dat hy gevoel het, kom ons gevang eerder vis, want hy het Jesus verloon. Maar niks wat jij kan doen, ooit in jou leven nie, maak je saak hoe baie slechte goed jy al in jou leven aangevang het nie, is groter of sterker as Godse genade vir jou nie. Maak je saak of jij denkt jy die moeite waard is, nee, je is. Als jij vanochtend asem in je longen hebt, en je zit vanochtend hier zo, het die Here nog een plan, dan gaan hy jou gebruik. Die vraag is jij beschikbaar? En die laatste ding is, hij ken jou begin en jou einde. Hij ken jou beter as wat jij jezelf ken. Om dier die leven te gaan en te denken, jy gaan het onafhankelijk doen, en jy gaan maak wat jij wil, wanneer jy wil, is dwaasheid. Is om jou tyd te mors. Jy gaan op plekken komen waar jy nooit in je leven wou gewees het nie. Dan gaan jy wonder hoe jy daar gekom. Het jy jou kop gevolg. Dis so. Wat moet ons doen, Johannes? Is baie eenvoudig. 2 woordjies. Volg Jesus. Hier sit bietjie prakties meer uit ingesit. Hoe volg ek Jesus? Wel, nummer 1, wees gehoorsaam. Petrus, gaan Galilea toe. Wacht daar by die see van Tiberius vir my tot ek daar kom. Al vat het 10 dae. Wees daar. Ek kom. Het nie nodig om intussen ander planne te maak nie. Wacht vir my. Ek kom. Wees gehoorsaam. Voer my skape. Wees een visser van mensen. Vertel mensen van mij. Wees gehoorsaam. Nummer 2, wees bewust van jou tekortkominge. Hier is seker die probleem waarmee ons heel meeste sukkel, want die sonde waarmee ons enig sal doodgaan in ons graf, is trotsheid. Dus dat ek is die beste ding in my eie leven. Ek weet beter vir my, as wat die Here vir my weet. As jy nie constant elke dag bewust is van jou tekortkominge nie, is jy constant elke dag bewust van allemaal anders om jou se tekortkominge. Die grootste vijand in jou leven is niemand anders as jy nie. Dink gaan jou grootste vijand in jou wat jy die meeste irriteer, jy is een groter vijand vir jouself as die persoon. Mense hou nie daarvan om dit te hoor nie. Werk aan jouself. Jesus het specifiek gesê, focus. Dit het niks met jou uit te waai, wat daar gebeur nie. Wat ek in jou doen en wat ek dier jou wil doen, moet jy op focus. Wees bewus van jou tekortkominge. Weet jy, as ek bewus is van my tekortkominge, dan bring het my elke keer tot op die plek van, ek het hulp nodig. Ek is afhankelijk van God. Ek is nie geskapen om onafhankelijk te functioneer nie. Ek is nie geskapen om die mooie en die sterk een te wees nie. Ek is nie geskapen om die slim en die suksesvolle een te wees nie. Ek is geskapen om God te verheerlik. En ek is imperfect en ek het hom nodig. As jy nie constant bezig is met jou tekortkominge nie, vergeet jy dit. Dan vergeet jy dit. Verklaar jou afhanklikheid van God. Johannes het nodig gehad om het 3 keer te sê, Here, ek het jy lief. Here, ek het jy lief. Here, ek het jy lief. Verklaar jou afhanklikheid van God. Doen dit elke dag en doen dit hardop. Sê dit dat jy dit kan hoor. Ek dink Jesus het dit nie net vir Petrus gevra om, want hy was bietjie onzeker van homself nie. Jesus het dit definitief nie gevra omdat hy gewonder het wat gaan in Petrus se hart aan nie, want hy het geweet wat gaan in Petrus se hart aan. Hy het dit gevra en Petrus moes dit hardop antwoord dat Petrus homself kon hoor. Ons het nodig om dit te doen. Verklaar jou afhanklikheid. En nommer laaste is, kry jouself in lyn. Hou op, rondkyk. Hou op, rondkyk en vir die Here sê, Here, ek maak daar, maar daar, maar daar. Die Here weet. Focus op wat hy vir jou sê om te doen. Hou op om jouself te vergelyk met die mense om jou. Johannes sluit Johannes 21 af en hy skryf hierdie woorde. Hy sê, daar is nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. Maar as dit een vir een beskrywe moet word, dink ek, sou die hele wêreld nie genoeg plek vir die boeke hê nie. As ek moet dink, wat het ek oor die laaste 7 weke net geleer het, en dan kom Johannes met so'n stelling, die heel laaste vers in Johannes, as ek alles moet neerskryf, is daar nie genoeg plek in die wêreld vir al die boeke
wat ons gaan skryf. Dat hier is die punt van die ijsberg. Dis nie, ek denk nie eers is 1% van wat ons van God ontdek, as ons om gaan begin volg nie. Hy is soos eindeloos, wat ek induik en ek net dieper en dieper en nieuwe ontdekkings op God gaan afkom, meer van myself gaan leren en gaan sien wat God vir my beplan en wil doen deur my lewe. En my lewe bly eintlik vlak, as ek staat maak op my eie kragte en net myself. Ek gaan eintlik nie herinner nie. En dis die punt wat hy hierso maak. God is so ryk, dat ons kan nie eers begryp, wat hy als vir ons kan beteken en vir ons wil beteken nie. Kom ons bid saam. Ons sê ons Vader, ons loof en ons prys U. Dankie vir die woord, dankie vir Johannes wat so getrou geskryf het wat hy moes, dankie vir dit wat ons alles daaruit leer, dankie dat ons by rusting kan vind in U, dat ons na U toe kan kom en kan weet U voorsien, alles wat U beveel, kom tot sy reg, net soos U dit beplan het. En alles wat ons beveel, is moeitevolle, nuttelose arbeid. Help ons dat U ons sal help, dat U Heilige Gees ons sal lei, ons die krag en die ywer sal gee om U te volg elke dag van ons lewe. Dat ons sal bewus wees van ons tekortkominge, dat ons ons afhanklikheid van U sal bely, dat ons gehoorsaam sal wees aan U bevele. Dankie Here vir ons same sy. Dankie vir die liefde wat ons aan mekaar vastbind. In die naam van Jesus. Amen.